Vrystaat is, met trots geborg deur World Sports Betting. Bet with the best. Die belangrikste challenge in jou sterstatus reis, die Presenter Challenge, want die wenner van seisoen 7 kry ook die geleentheid om aanbieder te wees van seisoen 8. So, kom ons gaan kyk wie kan die druk van die kollig hanteer. In die vorige episode was die meisies besig met die photoshoot challenge, maar wat julle wel nie gesien het nie, is die feit dat hulle ook besig was met hulle offisiële Field Presenter Challenge. En dit was lekker om te sien wat hulle doen in my skoene. So kom ons gaan kyk. Dames, 'n spesiale mentor, iemand wat reeds die kuns van live TV bemeester het. Die aanbieder van The Chair op SABC1, Polokwane se trots, Kaogelo, of soos julle hom sal ken, Casey. I don't see this camera. I actually see this guy. Casey, ek wil nou net iets by jou uitklaar. Ek as die presenter van Sterstatus sukkel so 'n bietjie partykeer. Word dit ooit beter? Sukkel jy, slip jy op of word dit eventually beter? So a lot of people can present, right? I mean, right now Courtney is the presenter of Star Status for this year. But we can always get better, right? Okay. So with this presenter challenge that we're taking them through right now, it's just to work on what is already there. Because one thing that we all have is personality, all right? Okay. But we can work on our personality. We can add on to our personality. We can do better, all right? Okay. Now, the better we do, the better we become at TV presenting. Sê gou-gou vir my, as jou man vir jou bakkie moet gee, gaan jy sê nee of gaan jy soos 'n guest model aantrek en die hele look own? Yes, ek gaan yes sê. Tough met great fashion beauty. Ja. Ja, ag, jy lyk fenomenaal. Ek wens vir jou 'n ongelooflike shoot. Geniet die dag, neem elke oomblik in. So jy's nou net klaar met jou Field Presenter Challenge. Hoe voel jy daaroor? Hoorie, ek is in my element. Ek voel so gevul. Ek's regtig, ek's so happy dat dit baie goed gegaan. Ek voel dat dit baie goed gaan. Obviously leer 'n mens nog my eerste Ja, absolutely. En dis nou die eerste keer wat jy Maar nou dis hierdie tipe dinge doen. So. Baie, baie lekker. Ek voel great. Pragtige bakkies. En elke vrou wil ook een hê. Dis nie 'n Hilux nie. Van die leksheid om in die bakkie te klim. So maklik vir elke vrou, elke dame en selfs die sterstatus presenters wat vandag vir julle gaan wys hoe dit gedoen word. Is 'n lekker launch. Sy's nou al 'n rukkie lank in die bedryf en ja, ek kan nie wag om te sien hoe lyk julle footage wat hier uitkom nie. Baie dankie, Nicole. So Nicola, jy's nou net klaar met jou Field Presenter Challenge. Hoe het dit vir jou gevoel om vir een keer my skoene te staan? Ek het dit gelove. Hoor hierso, jy het 'n blessed posisie. Ek het dit gelove. En het jy enigstens gestres of was dit net vir jou soos gaan net kop eers in dit in? Weet jy wat, nee, op die einde van die dag is personality key. So ek het dit enjoy. Ek het dit regtig enjoy. Enjoy, enjoy. Absolutely. Maar ek is seker julle het so goed gedoen. Hoekom is jy hier vandag? Ja, what attracted you to the place? So ek bly nie eintlik in die area nie. Oh, Ek okay. kom van die Oosrand af. Oh, wow. Ja, so ons het 'n entjie uitgery. Ons het net bietjie kom kyk na wedding venues. My broer trou amper. Oh, So, nice. Ja, ons het bietjie kom kyk na die venue en jy weet na al die Plekkies hier naby wat jy kan. Ja, Ja. So Sammy, jy was nou vir klein rukkie in my skoene en jy kan nie uitgepraat raak hierdie nie. So ek neem aan dit was vir jou lekker. Ek dink ek het te veel gepraat, julle. Ek sê vir Verry sy moes so gemaak het hier onder. Maar ja, dit was awesome. Dis ideally wat ek wil doen. So ek love dit. Ek kan gesels vir ure, soos jy weet. Ja, ons gaan dit nie nou doen nie though. But ja, dit was awesome. Kom ons kyk. So ek is 'n lekker korter persoon, so dit is altyd vir my interessant. Okay, ek sien nou nie 'n handle nie, né? So kom ons kyk hoe klim ek dan hier in. Alright. Ooh, dis pragtig. Kyk net al hierdie nuutste tegnologie. Ek hoop hulle guide jou baie goed die oomblik as jy hierdie ouetjie moet koop. Wat hier by Makiti aangaan, weet ek nog nie. Dit is hoekom ek vir Cindy gekry het om vir ons bietjie meer te vertel wat hier agter ons aangaan. Cindy, wat gaan hier aan? Hier gaan baie dinge aan hier vandag. Ons het natuurlik die LDV brand hier en ons het 'n paar modelle gekry om saam met hierdie voertuie te pose en bietjie foto's te neem daarmee. Bakkies is nie mamma karre nie. Wat dink jy van daai statement? Nee, ek dink 'n bakkie is definitief 'n mamma kar. Jy moet 'n pavement kan klim op pad skool toe. Definitief. Yes, ek stem saam. Kyk, as jy vinnig by 'n rugby of 'n netbal game moet uitkom, moet jy 'n pavement klim. En ek dink beslis LDV South Africa se karre gaan dit vir ons reg kry. So net om julle 'n bietjie in te lig, ons is vandag met 'n paar challenges besig. Kan nie vir jou al die inligting gee nie, maar sy het tans 'n shoot gedoen saam met LDV South Africa, een van die nuwe brands wat gelaunch het. Sê vir my, hoe het jou shoot gegaan? Baie lekker. Ek is in die kar, rondom die kar. Ek wil nog onder die kar ook kyk, maar wat ek sien is die kar is sexy. Dis masculine, dit is lekker. Ek dink hierdie kar kan enige plek heen gaan. So sy's nou een van die wille girltjies. Adventurous. Daar's sy. So Dominique, jy was nou vandag vir 'n klein rukkie in my skoene. Hoe het jy gevoel voordat jy in hierdie challenge ingekom het? Ek moet sê redelik bietjie nervous, maar bietjie meer eintlik confident. Mens weet nie regtig wat om te verwag nie, maar ek dink as jy in jouself meer glo in dit wat jy in staat is en wat jy practice what you preach, dan dink ek is eintlik bietjie makliker geweest, ja. En nou dat jy dit klaar gedoen het, hoe voel jy nou? Ek's meer confident. Okay. Het dit goed gegaan? Ek neem so aan. Definitief. Yes, dit het. Is jy excited vir die res van die challenges? Definitief, en dis nou meer my game. So Okay, ja, die foto definitief. shoots. Thank you so much. No I really stress. enjoyed having time with you. Thank you. You had her. She was telling us more about what to expect and what she's expecting. And sorry for that. If I may ask, can you tell me about how you are feeling about today? I'm excited. You are excited. Yeah. I wish you all the best. Oh, Thank thank you. En sê vir my, wat dink jy van die brand? Want hierdie groen bakkie hier agter my is, ja, dis stunning. So ek is nou hier saam met Cindy. Sy is nou net klaar met haar Field Presenter Challenge. Cindy, hoe het dit gegaan? Awesome. Ek het dit gelove. Okay, en het jy enigstens voorberei? Het jy gestres? Hoe het jy gevoel toe jy hier inkom? Toe ek hier kom en ek sien die bakkie en ek is soos, wow, dis is dit. Ek moet nou iewes skielik hierso nou present. Ek was angstig, maar ek het nou maar net myself compose en net gesê, fokus, you've got this. Dit is hier, jy moet Dis dit hier, doen. ek moet dit doen. Ek kan nie nou weghardloop nie. En hoe sal jy sê het jou interview gaan? Dink jy het dit goed gaan? Het dit geflow? Was dit wat jy verwag het? Ek dink dit het baie baie goed gegaan. To be honest with you, ek het nie gestutter nie, ek het nie woorde vergeet nie. Ek het actually niks prepare nie. So ek dink dit het Alles redelik was so uit die mou uit. Eerstens sien ek net lekker tekke. Lekker swart tekke wat hierdie bakkie aan het. En dan ek persoonlik hou regtig van die donker kleur. Ek dink met 'n donker kleur is dit net almal kan jou raak sien en jy kan so vinnig soos 'n ninja verbyry. En nou dat die challenge klaar is, hoe voel jy daaroor? Nou voel ek actually meer gemak, want as jy nou voor daai kamera staan dan sit soos weer bewe. Bietjie en op jou goed. senuwees. Ja, maar nou voel ek soos ek kan jou gou-gou gaan wys hoe lyk okay. Okay. kar, maar nou onthou ek goed wat ek gelees het wat ek nie genoem het nie, maar ek dink ek het die belangrike goed wel genoem. Vir ons deelnemers is daar slegs 5 minute tussen 'n droom en die realiteit. Elkeen kry vandag die kans om aanbieder te speel. In die eerste deel kry elkeen 'n geskrewe segment wat hulle met energie en passie aan die kyker moet oordra in 'n live studio. Vir die tweede deel wag daar 'n plot twist. Goeiedag Suid-Afrika en welkom by Sterstatus Live. Trots geborg deur Makiti wat onvergeetlike herinneringe skep. Hoe was dit geweest? Jy was eerste vandag en hoe het jy dit ervaar? Okay, dis is baie senuweeagtig, maar ja, ek het net jy nie probeer wees. Ek het selfs 'n simpel grappie daarin gegooi. Maar ja, en toe son ek blank, maar toe hulle nou vir my sê waar om op te tel, toe gaan ek van daar af en doen dit net. Ja, so nou ek weet nie hoekom wil ek huil nie. Ek voel net so overwhelmed en so trots op myself. Okay, Cindy, jy is klaar. Vertel vir my, hoe was dit? Ag, ek het die eerste paragraafie goed gesê, die tweede een tot so amper op die einde en toe vergeet ek alles verder. Hoekom dink jy het jy vergeet? Jessie, ek was net so gestres en ja, toe die judges so vir my kyk en hulle het my 3 keer kans gegee om te herstel, maar ek kon nie. Toe vergeet ek alles en ja, hulle het vir my kansie gegee om te herstel en weer te doen, maar ek wou nie, want ek kon regtig niks onthou nie. Maar is 'n leerervaring. Ja. Maar well done. Baie dankie. Plesier. Goeienaand Suid-Afrika en welkom by Sterstatus Live. Trots geborg deur Makiti waar elke herinneringe vasgevang word En aangedrewe deur World Sports Betting, waar elke draai kan verander in 'n wen. Ek is Debbie Palm en vanaand vier ons die ongelooflike en stygende vrouens van Sterstatus. Die hart van Sterstatus. Ek weer. Ek het vergeet, kan ek oor begin? Sorry julle, ek is baie nervus. Ek vra nederig om verskoning. Hoor hierso, dit was wonderlik. Ek het gevoel asof ek op 'n rollercoaster is en ek het heeltyd so gemaak. So dit was my terrible. Ek moet eerlik wees. Dit was nie vir my lekker nie. Sal jy sê dat jy iets geleer het uit hierdie ervaring uit? Ja, definitief. Ek dink die grootste ding is dat jy moenie probeer die woorde onthou nie. Jy moet praat uit jou hart uit en ek het dit nie gedoen nie. So, maar ja, dit is wat dit is. Ek het dit nou gedoen Ja, en dit dis is 'n klaar. learning experience. En ek voel nou of ek nou vir die eerste keer weer kan asemhaal. So ja, nee, dit is Ek is baie bly. Asemhaal is goed vir 'n mens. Vanaand vier ons. Nee, ekskuus. Goeienaand Suid-Afrika. Welkom by Sterstatus Live. Trots geborg deur Makiti. Hoe was dit gewees? Dit was baie erg. So ek het gesien die eerste ding wat jy doen toe jy hier uitstap is jy bel jou man. Het jy net so 'n bietjie emotional support nodig gehad na dit? Nee, nie regtig nie, maar ja, dit gaan help. Dit gaan baie help. Maar ek het geweet hy's om die hoek want hy het nou nog gou vir my kos gebring. So toe weet ek hy's om die hoek en so ek net soos ek is klaar, jy moet kom. Want my hart klop nou. Okay, Nadine, ons is live. So ek gaan jou countdown vir wanneer jy kan begin. Okay. 5, 4. Ek dink ek het dit goed gehanteer. Ek moes net toe ek daar gaan sit en hulle het gesê, "Okay, rolling." Dis ek absolute blank. Dis ek soos, "Come on, Nadine. Seriously. Wat doen jy beter as praat?" Verstaan? Ja. En toe het ek myself net weer gecompose. Okay. En toe Pull yourself towards yourself, ja. En ek het net gedink, weer eens, ek het nie so ver gekom om net nou hierso te blank nie. So ja, ek dink ek het dit goed hanteer. So tell me, have you ever been on World Sports Betting's website? Have you ever taken a chance and actually registered and see what luck you have? It's really simple. Ek gaan eerlik wees, ek het 'n woordjie of twee vergeet, maar ek het net aangegaan. Ek het gemaak asof dit nie deel was van die skrip nie. En toe Courtney natuurlik daai dodgeball ingegooi, toe ek soos wat gaan ek nou doen? Maar Makiti staan ten minste Wat in die was jou curveball gewees? So daar's 'n geraas in die agtergrond by Makiti want ons het troue aan die gang. So ek het net gesê, soos geborg deur Makiti, soos julle kan hoor is daar 'n lekker party aan die gang, toe gaan ek net aan. Mooi gedink op jou voete. Ja. Okay, ek wil hê jy moet dit weer van voor af vat. Maar hierdie keer, jy is by Makiti, daar's 'n troue in die ander venue, jy hoor die geraas. So iewers in jou ding moet jy dit acknowledge en aangaan. So ons 'n geraas, ons 'n troue, kan ek sê, ooh, iemand party lekker. Jy sê wat jy wil. Gaan jou countdown. Kan ek dit enige plek wees? 5, 4. Goeiedag Suid-Afrika en welkom by Sterstatus Studio Live. Trots geborg deur Makiti, soos julle kan hoor, 'n lekker party al klaar in die gang. En natuurlik deur World Sports Betting, waar elke draai 'n kans is om te wen. World Sports Betting, where every spin makes every. Can I please start afresh? Oh, what I would really like to let you know is that when I entered that room, I don't know what happened. I was just so nervous. I was scared, you know. Yeah. I was wondering if I'm going to do it right because I was supposed to do it right. But then when I entered there, when I was supposed to say what I was about to say, I immediately forgot everything because I don't know, I was so scared. But at the end of the day, I'm happy because I had to deliver and I delivered. That's all that matters to me. Stay tuned. Don't go anywhere because today is about to get, or let me say, today is about to get on fire. Just stay with me and see what is about to roll. Yes. Oh, well done. Thank you. So, dit was nou net vir my baie rof geweest. Ek dink ek was al in presies dieselfde posisie geweest. My hart en my stem en alles voel sommer nie lekker vir haar part nie, juis omdat ek weet ek was daar. Maar op die einde van die dag dink ek ons het dieselfde kwaliteit want ons albei het deurgedruk en klaar gemaak. Wel, Sterstatus is bekend vir die twists en die turns wat hulle vir al die ons contestants gooi en ek dink waarlik hierdie seisoen stap ons hulle bietjie meer uit hulle comfort zone uit en ons stoot hulle 'n bietjie meer voor die kamera in verskeie opsigte kyk ons en die ding, die dames almal step op in hulle own hulle space en jy kan definitief die groei sien van dag 1 tot van waar hulle vandag is en weet hierdie naweek, hierdie challenge weekend is baie belangrik want ons soek die volgende Sterstatus presenter. Ek is Kyklin en ons vier ambisie, egtigheid en die krag van 'n sterk vrou. En die ambisie van 'n sterk vrou. Met die hart van Kyklin, hoe was dit gewees? Jo. Dit was so intens gewees. Nie die judges wat die druk op my plaas, ek dink omdat ek so teleurgesteld is in myself, ek het dit gehaat, maar my kop sit ek so vas met die woorde, verstaan jy, en ek spreek nie uit my hart uit nie, en ek weet nie hoekom doen ek dit nie, maar ja, dit was lekker. Dit was lekker, maar jy huil. 'n Vrou wat soveel voorbeeld stel vir ander en as ook hierdie platform dra met soveel trots. Maak seker julle skakel in, want op die punt is daar iets wat besig is om te ontvou. Ja, well done. Well done. Well done. Ek is Vanessa Botha en vanaand gaan alles oor egtheid, ambisie en oor vrouens wat nie net droom nie, maar ook dit 'n realiteit maak. En dit is waaroor Sterstatus vir my gaan. Wat het daar binne gebeur? Hoorie, ek het so voorberei en ek het voorberei van hoe hulle gaan met my praat, hoe ons die kamera gaan opsit en ek het die eerste keer gedoen en ek het dit goed gedoen en ek dink ek great, ek's klaar. En sy sê toe vir my doen dit weer. En ek soos, toe begin ek te bewe en ek is so van op my senuwees. Ek het nie verwag dat hulle dit twee keer gaan vra nie. En toe ek net begin, toe begin hulle hande te klap en ek verstaan nie wat aangaan en hulle aan hande klap en dan kyk hier rond en ek kyk vir almal. Ek is Vanessa Botha. En ek kan gaan. Ek is Vanessa Botha en so ons het nou net vir Vanessa 'n lekker kinkel in die kabel gegooi. Ons hoop was eintlik dat sy dit net die hande klap acknowledge en dan net bietjie stil staan vir 'n klein rukkie, maar sy het gekies om deur te druk ten spyte van die judges wat hande klap en dit het regtig lank en langdradig geraak, maar sy het deurgedruk. So vir Jamie het ons nou iets beplan wat haar heeltemal onkant gaan vang. Al die judges en crew gaan glad nie aandag aan haar gee terwyl sy besig is met haar presenting challenge nie. Want ons wil sien hoe sy dit hanteer as niemand vir haar luister nie. Kom ons gaan kyk. Goeiedag Suid-Afrika en welkom by Sterstatus Studio. Ekskuus. Goeiedag Suid-Afrika en welkom by Sterstatus Studio Live. Ons is hier by Makiti en hierdie plek is die plek waar jy kan herinneringe maak. Jean-Marie, jy kom nou net uit jou challenge uit. Wat het daar binne gebeur? Ek het geweet daar gaan 'n kinkel in die kabel wees, maar ek het gedog hulle gaan vir ons sê nee, nou moet jy die ding in Engels doen in plaas van Afrikaans. Ek het nie geweet almal gaan 'n geraas maak en jy moet fokus en vir die kamera kyk. I am Esmeralda and today we celebrate the passion, authenticity and the power of rising women. Esmeralda, jy kom nou net daar uit jou challenge uit. Vertel vir my, hoe het dit gegaan? Dit was alright geweest. Die begin was goed geweest en toe raak ek bietjie nervous en toe het ek bietjie maar gewobbel. Ek voel ek bogger alles op. Ek is so jammer. Ek weet ek moet nie dit doen nie en ek weet. Okay. Ek het dit nie dit verwag nie en die feit dat ek gesit het en ek weet nie hoe ek het net heeltyd imagine, het was glad nie wat gebeur het nie. Maar dit is hoe dit werk in TV Nee, partykeer. verseker. Sê gou vir my, wat is die plot twist curveball wat hulle na jou rigting toe gegooi het? Baie in my gesig. Ek is Chantel van Eden en vandag vier ons ambisie, egtheid en die hart van 'n stygende vrou, want dit is tog waaroor Sterstatus werklik gaan. So het ons nou die pad gevolg saam met 25 merkwaardige vroue. Ek het voor die tyd gevoel, I've got this, maar dan kom jy daar en jy sit daar en ek het net probeer om nie op die judges te fokus nie, so ek fokus net op die kamera. Kyk vir daai kamera, ja. Ek dink dit het oukei gegaan. Ek voel gemaklik met myself daaroor. Look, I think the ladies are doing brilliantly. They're all different. They're showing their personalities in a different way. They are present, which is the most important thing. When words fail, personality will carry you through, and whoever does that best will win this challenge. Dames, van lag en selfs 'n bietjie huil was die mooiste deel om te sien hoe elkeen van julle tog deurdruk. Die wenner van ons aanbieder uitdagings is in die derde plek Nadine. Ek het regtig nie gedink ek sou enigstens iewers plaas vandag, veral nie vir die challenges nie, considering dat ek nog nooit live was in my hele lewe nie en ja, ek is soos oor die wolke. In die tweede plek John Marie. Ek is baie happy. Ek het nou soveel present hierdie naweek, nou wil ek nie meer nie. Nee, ag, dis regtig 'n voorreg. Dit was so 'n lekker naweek gewees en om dit op so 'n hoogtepunt af te sluit is baie spesiaal. En die wenner van ons aanbieders uitdaging is Chanzel. Oh, ek het nie veel om te vertel nie. Al wat ek kan sê is ek het net myself gebly, vertrou, gehoop het gaan goed. En honestly, as jy sukkel, wing het net. Maar dit voel goed en ek is baie, baie trots op almal, maar ook baie trots op myself. Na baie lag en selfs trane bring dit ons aan die einde van ons presenter challenge. Maar elke meisie het deurgedruk en dit was die mooiste deel. Step into a world of fortune and enchantment. Experience true Oriental charm with our amazing themed slots at World Sports Betting. And don't forget, World Sports Betting will match your first deposit up to 20,000 Rand. Sign up today and let the magic begin.